Die trollop van Witboortjie is 'n man van vele talente, maar hier in hierdie kamer is waar sy hart eintlik lê. Vertel ons 'n bietjie Wiek, wat doen jy? Wel, baie welkom hier in my heiligdom. Hier is maar my werkskamer waarin ek my hoofsaaklik my werk met insekte doen. Hier is my versameling van insekteboeke waarvoor ek baie lief is. Al die gegevens van die insekte wat ek versamel kennis kom maar daar uit. En vir die afgelope seker bietjie oor die 30 jaar wat ek met hierdie versameling besig is. En dit is maar my groot liefde. As ek met vakansie gaan, is dit deel van my ding om insekte by mekaar te kry. Hoofsaaklik dooie insekte wat ek optel langs die pad of in die veld waar ons stap. En op die manier het my versameling al gegroei tot waar hy vandag staan. Ek het so in die kol van 1000 species verskillende insekte. En die nuutste versameling is nou krappe en seegoeters wat ook nou my versameling mee aangaan. En nou gaan jy gou vir ons 'n bietjie wys hierson, hè. Maar as jy kyk daar die spinnekoppe. Dit is agter is die ou groot Chilean rose spinnekop wat ek handgroot gemaak het. 1000 pote van die groot, hy kom van Namibie af en van die kleiner type soorte. En dan hierdie is die 100 pote. Hy kan byt, hy byt geweldig seer. Hy gee 'n soort van 'n gifstof af as hy byt. Spesies van stokinsekte. Paar van hulle het ek met die hand groot gemaak. Waterinsekte. Dis die ou groot waterwarts. Die ou gepougarnaal. Hierdie is die rowerkrap. Wat hy val 'n skulp aan, 'n slak aan. Dan vreet hy die slak op en dan vat hy sy dop, word sy en dan groei hy daar en as hy te groot word, dan val hy weer 'n groter slak aan en so gaan hy maar, so groei hy. Die groot ou swart grondkriek. En hierdie is die woestynpanserkriek. Hier het ons die torlaai. Verskillende spesies van torre, toktokkies, die snuitkevers, wespes. Word jy ooit, so ooit gesteek of gebyt of iets? Ja, ek het al 'n paar keer al met hulle ervarings gehad. Hierdie is glansinsekte, skerpioenversameling van dit. En nou enige insekte wat mense langs die pad kom is welkom om te my te bring. Ek versamel en ek monteer, alles is ook stikkend. Ek versamel en ek monteer en ek maak hulle by hulle reg.